Oké, okay, net zo oomlik. Ek gaan laat oom Zulu gaga vir julle hierso boodskap voorlees. Mense, ek het nou die boodskap onderskep op Mkhonto weSizwe, die ANC se hoofgroep. Ek het so geruime tyd terug, het ek gesê, daar's een van twee woorde wat hulle gaan gebruik. En daai woorde was Tlasela of Hy klaame. Hulle sou nie Uhuru gebruik nie, want allemaal van ons is bewus van die naam. Morgen kom hulle by mekaar om die finale opdracht te gee. En onderaan staan my klaame. En dit beteken in Shaka se tyd, as hulle as gaie gevat het, hy klaame, dan steek hulle dood die opdracht. Is uit, hy gaan môre uit. Die finale aanslag teen ons boere het so pas begin. As daar enige iemand is wat wil kom kyk, ek gaan hierdie boodskap onder geen omstandighede vir enige een stuur nie, want as hy onder hulle geleedere kom, dan weet hulle dat ons weet. Ek het 'n geruime tyd terug gesê, hierdie is die belangrikste vergadering wat die boerevolk nog in hulle lewens sou bygewoon het. Hulle het nie afgeslaan nie. Julle kan kom kyk. Ek sê dit nie uit my duim uit nie. Die waarskuwing is daar. Ek kan vir julle een ding sê, van volgende week af gaan die hel in hierdie land losbreek. Want om Mkhonto weSizwe gaan die opdrag môre gee. Baie dankie.